My hande hef. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening weer met 'n woord van die Here, getiteld "Ek sal nie stil bly nie". Is dit nie wonderlik nie? Die Here sal nie stil bly nie. Maar met die fokus op hierdie titel wil ek vandag vir julle uit Jesaja 62 wil ek vir julle lees. Vers 1. Ter wille van Sion sal ek nie swyg nie, ter wille van Jerusalem nie stil wees nie, totdat sy geregtigheid uitbreek soos 'n glans en sy heil soos 'n fakkel wat brand. Yes. Ek weet nie as dit jou nie opgewonde maak nie. Dit maak my opgewonde. Ter wille van Jerusalem, ter wille van Sion sal ek nie stil bly nie. Ek sal nie swyg nie. Nou, wie dink julle verwys God na in die gees as hy praat van Sion en van Jerusalem, né? Julle, dit is die wedergebore kinders van God, manne en vroue wat hom aangeneem het, manne en vroue wat hom hulle Here gemaak het, né? Nou kom die Here en hy sê, ek sal nie swyg nie. Hy sê ek sal nie stil bly nie. Dit beteken dat die Here sê, deur my gees sal ek gedurig deur na jou toe uitreik. Ek sal gedurig deur in my hart met jou praat. Ek sal gedurig deur my wil binne in jou werk. Hy sê ek weier. Die lewende God sê ek weier om stil te wees totdat wat gebeur? Hoor gou hier. Totdat sy geregtigheid uitbreek soos 'n glans. Julle, luister gou vir my, die Here gaan jou nie uitlos nie. Die Here gaan met jou werk. Hy gaan in jou hart werk en partykeer, hoor nou hier, as ons hardkoppig is en ons wil nie luister nie, dan begin die Here nie stil wees nie deur op 'n harde manier met my en jou te werk, sodat ons ore kan oopgaan. So lief het God jou dat jy weer ag sal slaan op hom, dat jy sal doen wat hy sê, dat jou hart weer na hom sal roep en daar 'n soeke in jou na hom sal wees. So sal hy nie stil bly nie. En so sal hy aan jou werk, sodat jy tot volheid kan kom van wie jy in hom moet wees. Nou sê hy, en as dit gebeur het, dat jou geregtigheid uitgebreek het en jou heil sal wees soos 'n fakkel wat brand. Hy sê, dan, as jy op daai plek is, sal die nasies jou geregtigheid sien en die konings jou heerlikheid. En jy sal met 'n nuwe naam genoem word, wat die mond van die Here sal noem. En jy sal 'n suurlike kroon wees in die hand van die Here en 'n koninklike tulband in die hand van jou God. Dan kom hy in vers 4 en hy sê, jy sal nie meer genoem word verlatene nie, en jou land nie meer genoem word 'n wildernis nie, maar jy sal genoem word my welbehae, en jou land die getroude, want die Here het 'n behae in jou, en jou land sal getroud wees. Julle, toe ek en jy Jesus aangeneem het, het die Here nie net gesê, okay, daar is hy nou gered en nou het hy dit gelos nie. God sal jou nooit los net soos wat jy is nie. Hy sal deur sy gees en deur sy liefde en in omstandighede en dinge rondom jou woel en werk, né, om jou te vorm na dit wat jy moet wees. Al is dit 'n harde tipe vorming, al is dit hartseer, al is dit gebrokenheid van binne, maar God sal nie ophou aan jou werk nie totdat jy ingee, totdat jy saamwerk met hom, totdat jy op 'n plek kom van oorgawe aan hom. En maak nie saak wat jou omstandighede is nie, in 'n soeke na hom. En dan, wanneer jy op daai plek gekom het, dan gaan hierdie oorslaan dat jy soos 'n suurlike kroon sal wees in die hand van jou God. So met hierdie boodskap vandag, die Here is vir jou en nie teen jou nie, al is die omstandighede, of omstandighede vorm ons om te wees wat ons in Jesus Christus en binne in God moet wees. Onthou net hierdie ding, maak nie saak wat die omstandighede is nie, roep na God en hy sal deur sy gees kom. Dinge verander, toe deure oopmaak, oop deure weer toemaak, né? En jou lei op die weg van geregtigheid in die heerlikheid van sy koninkryk. Liefde, seën, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.